In Kolossense 3 vers 16 staan daar onder andere die volgende: Laat die woord van Christus ryklik in julle woon. Leer en vermaan mekaar in alle wysheid. Ons leef nie die Christelike lewe alleen nie. Paulus sê dat God se woord so diep in ons moet woon dat dit natuurlik uitvloei in hoe ons mekaar help groei en die lewe navigeer. So volgens hierdie skrifgedeelte is daar twee maniere waarop ons te doen. Ons leer mekaar, ons deel God se waarheid om mekaar te bou. Dit beteken ons herinner mekaar aan wat Christus gedoen het en aan wat hy beloof. En ons vermaan mekaar. Dis daardie liefdevolle waarskuwing of korreksie wanneer iemand van koers begin raak. Dis nie kritiek of veroordeling nie, dis 'n oproep terug na Christus se pad toe. Beide is omraam deur wysheid. Dit vra dat ons dit doen met liefde, met insig en nederigheid. Wat beteken dit vir my en jou? Wanneer iemand se geloof wankel, leer hulle die woord van Christus. Wanneer iemand afdwaal, vermaan hulle sagkens met die waarheid van Christus. En dan, wanneer jy self struikel, wees bereid om ook deur 'n broer of suster geleer of vermaan te word. Sien, ware geestelike groei gebeur wanneer die woord van Christus tussen ons werk, wanneer ons bereid is om mekaar te leer en te vermaan in liefde. So laat God se woord in jou woon. Gebruik dit om ander te leer. Wees dapper genoeg om in liefde te vermaan. So bou ons mekaar op in Christus. Die Here seën jou.